Nein, nein, nein. Ich habe keinen Grund. Danke vielmals für die Frage. Wenn ich zeige, dass ich warte, wenn ich älter bin. Und am Beginn muss ich sehen, dass es mögliche Fragen, die wir fragen. Maar als ik begin gaan naar voorzien doen, gaan kijken wat kan ik krijgen. Eerst heb ik ons verstaan, Spijker was onderheim. Dat is gewoon die voor Joden. Om die Joden mag niet aan een vak. Vak of dus broer niet. Voor dat betekent, was een plek waar het niet in Israël op Joden of Joden was niet. Zo die plek was geen is. So it was meteen so zuidoost van die meer van Galilea. Okay. Nou Jesus het baie wonderwerke daar gedoen. Nou wanneer die Jesus die man ontmoet, eerste wat die man sê met die bose geeste binnen om het sê is, wat soek u met my? Teken persoon. So hy tussen die grafte gewoon van dooie mense. En dit was ook een plek waar mense nie gegaan het en was bang vir die plekke. Ok. Nou wat gebeur? En Jesus vraag vir hom, wat is jou naam? Hy sê, my naam is Legioen. Soos L-J-G-J-O-N. Legioen, wat beteken duisend, baie. Nou in die Romeinse tyd was die soldate ook genoem legioen van 6000 soldate mense. Okay. Wat daar gebeur is, soos die Bybel vir ons sê, daar was so 2000 vyke. So beteken 2000 vyke, 2000 bose geeste, slegte geeste. En hulle vraag vir Jesus, asseblief, moet nie vir ons seer maak nie, maar laat ons beter ons in die vijke. Nou die bose geeste was onrein ook, vijke onrein, so pas. Hulle is in die vijke, en die vijke begin in die water. Nou wat gebeur daar so? Vijke is onrein, so die jode het nie aan dit gevat nie. En die bose geeste kan ook nie, soos ander bybeltekste wat sê, omdat die bose geeste soek altyd een plek wat droog is, soos woestijn, water. So, hulle het nie gehou van water nie. Iemand het gespot en sê, bose geeste kan nie swem nie. Misschien is dit waar, ek weet nie. Maar daar is baie bybeltekste wat sê, die bose geeste hou nie van water nie. Nou wat gebeur daar? So wanneer hulle vir Jesus vra, Jesus sê, gaan, en hulle uitloop. So daar stop, en al die vijke verdrink. So die bose geeste het nie meer een plek om te bly nie. So hulle kan nie meer vir mense plan nie. Want miskien het hulle gedink as spike in, later aan die persoon dit kan. Dit kan nie. En die man is nou skoon. Hy is meer onder hy en geeste in hom nie. Want Jesus het hom gezond gemaakt, het die bose geeste uitgehaal. So, Jesus nou in sy lewe. En wanneer hy vir Jesus vraag, ek wil saam met u gaan, Jesus sê, nee, bly hier so. Vertel die mens wat gebeur. So, Jesus het al vroeg begin om die boodskap te vertel aan die ander mens wat nie jode was nie. En het is wonderlik om te verstaan dat Jesus' werk het nie jode net nie. Verskillende mense wat onreinig, mense wat ziek is, mense wat laat die God ken nie. Jesus het begin vir hulle vertel van Jesus, van Godse liefde, van Godse kracht. So, Jesus was almagtig, die man gezond gemaakt en die duivel oorwin.
Het is een wonderlijke story om te verstaan dat Jesus meer kracht als de duivel en de boze geesten. Dus ik hoop dat je het verstaan, mag je jou zien en lekker aan verder. Tot ziens.